Want so waarlik as wat ek leef, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal God bely. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader in Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Dit is daar die Here se groet en sy seën. Kom ons sing 'n lofpsalm tot sy eer. Ons sing vanoggend Psalm 36. Psalm 36, ons gaan sing verse 2 en 3. Vers 2 en 3 van Psalm 36. Ons gaan weer vanoggend luister na die wet van die Here uit Eksodus 20. Terwyl ons daarna luister, toets ons elkeen ons lewens, sodat ons kan sien waar ons die Here se doel vir ons lewens mis of nie sy eer doen nie. Daarna gaan ons ons sondes bely en vergifnis ontvang. Dit is die wonderlike troos. Maak nie saak hoe groot die sonde is nie, daar is altyd vergifnis in die naam van Jesus Christus. Ons is dankbaar as ons na die wet luister. Dat die wet nie vir ons sê wat ons moet doen om ons genade of uitverkiesing of kindskap van die Here te verdien nie, maar om ons dankbaarheid kan uitleef. Nou vir ons voor Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daar is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie naaste se huis begeer nie. Jy mag nie naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Nadat ons gehoor het hoe groot ons sonde is, kom ons bely ons sondes deur te sing uit Psalm 25 vers 9. Dis Psalm 25, ek het dit spel fout. Thank you. die sin van hierdie Psalm werklik ons sondes voor die Here bely het, dan sê die woord van die Here vir ons dat daar die sonde vergewe is. Psalm 32 vers 5 sê dit baie eenvoudig: My sonde het ek U bekend gemaak en my ongeregtigheid het ek nie bedek nie. Ek het gesê ek wil die Here my oortredinge bely en U het die ongeregtigheid van my sonde vergewe. Nadat ons vrygespreek is, onskuldig verklaar is, kom ons bely ons geloof in God Drie-enig. Ek gaan die 12 artikels in die voorhou. U sê dit in die harte agter my aan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore in die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en die ewige lewe. Amen. Kom ons doen hoorbare belydenis van ons geloof. Ons sing uit Psalm 84 vers 11. Ons maak die woord van die Here vanoggend oop uit drie gedeeltes. Ons gaan eerstens lees uit Daniël 11. Daniël 11 gaan ons lees vanaf vers 29. Dan 2 Tessalonisense 2 vanaf vers 1. En laastens 1 Johannes 2 vanaf vers 18. Daniël 11 vanaf vers 29, 2 Tessalonisense 2 vanaf vers 1 en 1 Johannes 2 vanaf vers 18. Daniël 11, 2 Tessalonisense 2 en 1 Johannes 2. Voordat ons lees, kom ons bid saam. Heilige, almagtige, liefdevolle God en Hemelse Vader, Here, terwyl die reën so heerlik daar buite val en ons beskik is hier binne, so sien ons U ook as ons Vader, ons beskutting, ons beskerming. En net soos wat hierdie kerkgebou ons vanoggend beskerm teen die reën en die elemente, so is ons elke dag veilig in U. Waar 'n kerkgebou verwoes kan word, is die wonderlike troos dat U, o Hemelse Vader, nooit die beskutting en beskerming kan wegneem nie. U kan nie verwoes word nie. Dit is ewig. Ons is tot in ewigheid veilig in U. En juist daarom is hierdie byeenkoms vanoggend vir ons so belangrik. Omdat ons hier weer kans kry om af te skakel van die wêreld, van die lewe, weer bietjie te fokus op U, krag te kry vir die week wat voor lê, 'n week vol verleiding, probleme en bekommernisse. Here, ons laat alles wat in die week mag gebeur in U hande, alles wat ons bekommerd maak. En ons weet wat ook al gebeur, met enige versoeking en beproewing en bekommernisse is al deel van U werk en U plan met ons. En daardeur sal U ons ook beskerm en bewaar. Here, ons bid vir hulle wat nie vanoggend hier is nie. Daar's baie nog op vakansie, ander het net besluit om maar net nie te kom nie. Ek weet van hulle wat siek is. Here, ons gebed is dat U ons in hierdie gebed en hierdie samekoms ook as 'n liefdesgemeenskap sal saambind. Die wat nie hier is nie weens menslike en selfs sondige redes, bid ons dat U sal berou bring, dat hulle intense verlange sal beleef om hier te wees. In die toekoms die sondige begeerte om hier te kom sal weerstaan. Dankie dat ons uit die woord kan lees en ons bid dat dit die woord sal wees en dat ons nie net sal luister nie, maar sal hoor en sal doen. Bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Lees uit Daniël 11 van vers 29. Op die vasgestelde tyd sal hy terugkeer en in die suide kom, maar dit sal die laaste keer nie wees soos die eerste keer nie, want skepe van die Kitee sal teen hom kom en hy sal moedeloos word. Dan sal hy teruggaan en sy troon openbaar teen die heilige verbond en optree, en hy sal vergaan en ag gee op die wat die heilige verbond versaak het. En deur hom sal leers op die been gebring word, en die heiligdom, die vesting, ontheilig. En hulle sal die voortdurende offer afskaf en die ontsettende gruwel opstel. En die wat goddeloos handel teen die verbond sal hy met vleiery afvallig maak. Maar die volk wat hulle God ken sal vashou en optree. En die verstandiges onder die volk sal baie tot insig bring. Maar hulle sal struikel deur swaard en vlam, deur gevangenskap en berowing dadelik. En terwyl hulle struikel, sal hulle met 'n klein hulp ondersteun word. Dan sal baie uitrustigheid by hulle aansluit. En van die verstandiges sal sommige struikel, om onder hulle loutering en reiniging en suiwering aan te bring tot die tyd van die einde, want dit sal nog duur tot op die vasgestelde tyd. En die koning sal doen net wat hy wil, en homself verhef en hom groot hou bo enige god. En teen die God van die gode sal hy wonderbaarlike dinge spreek, en hy sal voorspoedig wees, totdat die grimmigheid ten einde is. Want wat vasbesluit is, sal uitgevoer word. En op die gode van sy vader sal hy nie ag slaan nie, en op die liefling van die vroue en op die enige gode sal hy geen ag gee nie, want hy sal homself bo alles groot hou. Maar in plaas daarvan sal hy die God van die vestings vereer, en die God van sy vaders nie geken het nie, sal hy met goud en silwer en edelgesteente en kosbaarhede vereer. So sal hy dan optree teen die versterkte vestings met behulp van 'n vreemde god. Diegene wat hy erken sal by baie eer en hulle oor baie laat heers en grond as beloning uitdeel. Ons lees nog weer hierdie gedeelte, lees weer vers 36: En die koning sal doen net wat hy wil, hy homself verhef en hom groot hou bo enige god, en teen die God van die gode sal hy wonderbaarlike dinge spreek, en hy sal voorspoedig wees totdat die grimmigheid ten einde is, want wat vasbesluit is, sal uitgevoer word. Dan blaai ons na 2 Tessalonisense 2. Lees vers 1. Maar ons vra julle, broeders, met die oog op die wederkoms van ons Here Jesus Christus en ons vereniging met hom, om nie gou julle verstand te verloor of verskrik te word nie, deur gees of deur woord of deur brief, wat van ons afkomstig sou wees, asof die dag van Christus al daar is. Laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom en die mens van die sonde geopenbaar word, die seun van die verderf, die teestander wat hom verhef oor al wat God genoem word of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. Onthou julle nie dat ek dit altyd vir julle gesê het toe ek nog by julle was nie? Nou, julle weet van hom, julle weet wat hom teehou, sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word. Want die verborgenheid van die ongeregtigheid is al aan die werk, net totdat hy wat nou terdee hou uit die weg geruim is. En dan sal die ongeregtige geopenbaar word, hy by die Here met die asem van sy mond sal verdelg en deur die verskyning van sy wederkoms tot niets sal maak. Hy wie se koms is volgens die werking van die Satan, met allerlei kragtige dade en tekens en wonders van die leuen, en met allerlei verleiding van ongeregtigheid, die wat verlore gaan, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie. Daarom sal God hulle die krag van die dwaling stuur om die leuen te glo, sodat almal geoordeel kan word wat die waarheid nie geglo het nie, maar behaag gehad het in die ongeregtigheid. Ons lees hier in hierdie gedeelte, ons herhaal vers 11: En daarom sal God hulle die krag van die dwaling stuur om die leuen te glo, sodat almal geoordeel kan word wat die waarheid nie geglo het nie, maar behaag gehad het in die ongeregtigheid. Vers 4 ook: die teestander wat hom verhef oor al wat God genoem word of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. En dan blaai ons na 1 Johannes 2. Ons lees vanaf vers 18. Kinders, dit is die laaste uur. Soos julle gehoor het dat die anti-kris kom, bestaan daar ook nou baie anti-kriste, waaruit ons weet dat dit die laaste uur is. Hulle het van ons uitgegaan, maar hulle was nie van ons nie, want as hulle van ons was, sou hulle by ons gebly het. Maar dit moes aan die lig kom dat hulle nie almal van ons is nie. Julle het die salwing van die Heilige Gees en weet alles. Ek het nie aan julle geskryf omdat julle die waarheid nie ken nie, maar omdat julle dit ken en omdat geen leuen in die waarheid is nie. Wie is die leuenaar, behalwe hy wat ontken dat Jesus die Christus is? Dit is die anti-Christus, die Vader en die Seun loon. Elkeen wat die Seun loon, het ook nie die Vader nie. Wat julle dan van die begin af gehoor het, dat dit in julle bly, as in julle bly wat julle van die begin af gehoor het, dan sal julle ook in die Seun en in die Vader bly. En dit is die belofte wat hy ons beloof het, naamlik die ewige lewe. Dit het ek aan julle geskrywe met betrekking tot die wat julle mislei. En die salwing wat julle van hom ontvang het, bly in julle. En julle het nie nodig dat iemand julle leer nie. Maar soos dieselfde salwing julle aangaande alles leer, So is dit ook waar en geen leuen nie. Soos die julle geleer het, so moet julle in hom bly. En nou, my kinders, bly in hom, sodat ons vrymoedigheid kan hê wanneer hy verskyn en nie beskaamd van hom weggaan by sy wederkoms nie. As julle weet dat hy regverdig is, dan weet julle dat elkeen wat die geregtigheid doen, uit hom gebore is. Ons lees tot hier uit die gedeelte, vers 18 sê: "Kinders, dit is die laaste uur. En soos julle gehoor het dat die anti-kris kom, bestaan daar ook nou baie anti-kriste, waaruit ons weet dat dit die laaste uur is." Liefdes in die Here Jesus Christus, ons het laasweek uit Matteus 24 gelees. En Jesus het vir sy disippels vertel wanneer die eindtyd sal kom. Hulle het op die Olyfberg gesit, afgekyk op die tempelkompleks wat nog in aanbou was, maar een van die mooiste geboue van die tyd. Die disippels het gevra: "Vertel ons, wanneer sal hierdie dinge gebeur? En wat is die teken van die koms en van die volëinding van die wêreld?" Dis 'n vraag wat al oor die baie eeue gevra is. Wanneer kom Jesus? Selfs vandag, met al ons tegnologie en ons kennis, weet niemand nie. Daar's net onsekerheid en selfs vrees vir die toekoms. Oorloë, aardbewings, siektes, leuns, chaos. Alles om ons herinner ons dat hierdie wêreld waar ons bly nie ons tuiste is nie. En Christus gee dan ook nie vir sy disippels 'n presiese datum nie, maar hy gee vir hulle 'n padkaart vir geloof. Hy leer hulle om getrou te bly al word dinge donker. Dis sy woorde is nie bedoel om ons bang te maak nie, maar om ons wakker en hoopvol te hou. Hy sê: "Pas op dat niemand julle mislei nie." In tye van onsekerheid word mense maklik mislei. Praat van vals Christene, oorloë, hongersnode, aardbewings, soos kontraksies voor 'n geboorte. Maar sê hy, al hierdie dinge is die begin van die smart. Alle woorde, al hierdie dinge beteken nie dat hy naby is noodwendig of hy reeds gekom het nie, maar dit wys ons dat sy koms nader kom. Soos die wind wat waai voor 'n groot storm. En dan sê hy in vers 12 en 13, omdat die geregtigheid vermeerder sal word, sal die liefde van baie verkoel, maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. En hier lê die klem van ons boodskap. Nie almal wat sê hulle glo, gaan vas staan tot op die einde nie. Baie gaan koud word in hulle liefde vir God. En net die in ons verstaan dat maar baie min gaan wees en bly glo, bly lief hê en getrou bly, sal staande bly. Let op dat Christus nie sê wie volmaak is nie, maar wie volhard. En om te volhard beteken om aan Christus vas te hou, selfs wanneer jy moeg is, selfs wanneer die wêreld lag vir jou geloof. Dan sê hy, hierdie evangelie van die koninkryk sal in die hele wêreld verkondig word tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Wat in ons skrifgedeeltes verkondig word, is juis daardie groot verdrukking, die einde, naby aan die wederkoms. Wanneer elke nasie van God hoor, sal Jesus Christus kom. Met ander woorde, God se plan is nie net om mense te vernietig nie, maar om 'n kans te gee om te red. En dan praat hy ook van die gruwel van verwoesting. Tyd van groot benoudheid. En dan verwys hy na Daniël se profesie wat ons gelees het, die tyd van wanneer 'n bose leier Ons praat van die Anti-Christus homself op God se plek sal verhef. Nou wie presies die Anti-Christus is, soos wat die Bybel beskryf, is moeilik om te sê. Ons kan sê dis 'n persoon, is dalk 'n organisasie. Dan weet ons van die dinge wat genoem word, van die vrymesselaars, nuwe wêreldorde, ander dinge. Maar dan sê hy dat almal wat hulle teen Christus stel, is die Anti-Christus. En wanneer hy kom, sal dit 'n tyd wees van intense verdrukking en mislyding. Daar sal vals Christene en vals Christusse en vals profete opstaan. Groot tekens en wonders sal gedoen word om as moontlik was selfs die uitverkorenes te mislei. Want mense sal sê, hier is die Christus of daar is hy. En Christus sê, moenie dit glo nie. Kom nie. Maar sy wederkoms gaan nie iets geheimsinnig wees wat net 'n paar uitgesoektes sien nie. Dit sal openbaar en duidelik wees vir almal. Nie soos die wegraping wat leer mense gaan nie geheim weggeraap word. Maar soos weerlig uit die ooste kom en tot in die weste skyn, so sal die koms van die mens wees. Wanneer Christus die dag kom, sal daar geen twyfel wees nie. Elke oog sal hom sien. Geen valse profeet gaan hom kan namaak nie. Dan gaan die hele wêreld weet wie en wat was toe altyd die waarheid. So die oproep is om nie na mense te luister wat kom met nuwe openbarings of geheime kennis oor die wederkoms nie. Alles wat ons moet weet het hy vir ons gegee. Die oproep is bly in hom, wees getrou en hou aan glo. En na die verdrukking sê hy sal die son verduister word, die maan sal sy glans nie gee nie, die sterre sal van die hemel val en die kragte van die hemel sal geskud word. Met ander woorde, wat dit basies vir ons sê is dat die fondasie van die skepping gaan bewe die dag wanneer hy op die wolke kom, so groot gaan dit wees. Die teken van die seun van die mens sal in die hemel verskyn en al die stamme van die aarde sal rou bedryf. En hulle sal die seun van die mens sien kom op die wolke van die hemel met groot krag en heerlikheid. Wat 'n wonderlike vooruitsig. Wat 'n toneel, die hele wêreld gaan hom sien. Nou kan ons dink dat diegene wat hom verwerp het, gaan dit net vrees beteken. Maar vir die van ons wat hom liefhet, sal dit die dag wees waarna ons al ons hele lewe lank uitsien, die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Met groot krag en heerlikheid. Nie die nederige kneg op die donkie in Jerusalem binnegekom het nie, maar as die konings van die koning op die wolke van heerlikheid. Hy sal engele uitstuur met 'n groot basuin en hy sal die uitverkorenes versamel uit die vier windstreke. Nie een van sy kinders sal agtergelaat word nie. Hy sal sy engele uitstuur om almal wat aan hom behoort bymekaar te maak, van die uithoeke van die aarde tot in die hoogste hemel. Nou, as ons hierdie gedeeltes gelees het en ons lees van die Anti-Christus en ons sien die dinge om ons gebeur, dan fokus ons nie vandag op die Anti-Christus nie. Nooit in der ewigheid kan ons van hier af oor die Anti-Christus spreek nie. Ons praat en ons verkondig Jesus Christus, want hy is die een wat praat, een wat alles vooruit weet, wat oor alles heers. En alles waarvan ons gelees het, die waarskuwings, die tekens, beweeg na daardie groot dag wanneer Jesus weer gaan kom. Elke profesie, elke oordeel, elke waarskuwing wys in dieselfde rigting, dit is na sy wederkoms. Daarom is hy die middelpunt van ons lewens. Nie net die besonderhede van 'n profesie nie, maar die vervulling daarvan. Wanneer hy kom, Sal daar nie meer vrae wees oor wie is Christus en wat is hierdie ander en wie moet ons glo nie. Almal sal weet wie is die ware koning. Die wêreld sal sien wat die kerk deur al die eeue bely het. Jesus Christus is die Here tot eer van die Vader. So wat ons moet doen is om waaksaam te leef. Omdat ons nie weet wanneer hy kom nie, moet ons elke dag gereed wees. En waaksaam beteken nie bang nie. Beteken met 'n oop hart om te sê, Here, ek is gereed, gebruik my tot U wil, tot U eer. So kom om heilig te leef, van die sonde afstand te doen. Maar die wêreld fokus al hoe meer op die sonde. Christus roep ons op om anders te wees, om heilig te wees. Nie om gered te word nie, maar gered te wees omdat ons reeds gered is. En dan wat ons hierdie belofte sê, dat Christus vir ons hierdie padkaart gee, waarna om te kyk, waar ons moet glo, kan ons met hoop leef. En die meeste mense daar buite, die wat bewus is van die eindtye, baie sê dit gaan net niks wees nie, ons gaan dood en ons verby. Ander vrees dit. Maar vir ons as kinders van die Here het ons niks om te vrees nie, dis iets om te verwag, opgewondenheid. Want die wederkoms beteken nie ondergang nie, maar verlossing. Nou is ons verlossing nader as toe ons tot geloof kom, het sê Paulus in Romeine. Elke dag wat verbygaan, bring ons nader aan die groot dag wanneer ons ons verlossing in die oë sal kyk. So, selfs in hierdie gedeeltes vol waarskuwings en dinge wat ons om ons sien gebeur, hoor ons God se hart klop. Hy roep mense op om terug te kom na hom. Die evangelie beteken die goeie nuus is dat Christus reeds die pad oopgemaak het. Hy het gekom om sonde te dra, om ons te red en ons te bevry van die oordeel. Voor sy wederkoms gee hy nog genade tyd. Dis tyd vir mense om tot bekering te kom. So elke aardbewing, elke oorlog, elke storm is soos 'n wekker wat sê word wakker, die tyd is kort. Nie om bang gemaak te word nie, maar om tot bekering te kom en gered te word. Wanneer ons lees oor die wederkoms en die eindtye, geliefdes, dan gee Christus nie vir ons 'n kalender nie. Vir ons 'n kompas. Hou rigting en bly gefokus op hom. Wanneer die wêreld wankel, staan vas in Christus. Wanneer die leuen toeneem en die anti-Christus al sterker word, hou vas aan die waarheid. En wanneer die liefde afkoel, bly warm in jou toewyding aan hom. En beloof ek kom gou. En wanneer daardie dag aanbreek, sal al die moeite, die trane en die stryd vir elkeen van sy kinders sin maak. Dan sal ons elkeen hoor, so goeie en getroue diensknegt, gaan in die vreugde van die Here. Amen. Kom ons bid saam. Ons heilige God en hemelse Vader, Here, as ons om ons kyk en ons sien die dinge wat gebeur en ons hoor wat in die wêreld gebeur, dan besef ons dat die waarskuwings wat ons in die woord hoor, is maar net om ons bang te maak en flou pas op nie, dit is om ons oë oop te maak, sodat ons kan sien die koms is naby, hier is op pad. Ons moet aan U vashou. Help ons om alles net aan U vas te hou en nooit te vergeet dat een beheer is. Ons loof en dank U vir die goedheid. En bid dit ons op ons as gemeente waken wat in hierdie donker tye van lig sal word. Dat die mense sal weet en sal sien, hier is lig, hier is rigting, hier is Christus. Bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Ons kan die Here dien met ons liefdegawes. Ons antwoord op die boodskap kom uit Psalm 383, Psalm 383. Ons gaan vers 1 en 2 sing. Psalm 383, vers 1 en 2. Kom ons ontvang die seën van die Here, maar ons in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou skyn en jou genadig wees, en die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. Amen. As die lewe om jou slaan, en die klas ontmoedig is wat jy vergaan. Tel jou seën en tel jou verneem, en jy sal verbaas wees hoe wat God verneem. Tel jou seën en tel jou verneem, sien het onder jou God verskyn. Kyk wat God verleen, en jy sal verbaas wees hoe God jou skyn. As jy nood het, gaan onder sorg en pyn, as die kruis te swaar word en jou krag te klein, tel jou seën en tel jou twyfel neer, en jy sien Gods goedheid laat jou nooit alleen. Tel jou seën en tel jou verleen, sien het onder jou God verskyn. Tel kyk wat God verleen, en jy sal verbaas wees hoe wat God jou skyn. As jy denk aan ander met of wat en leer, dink aan God beloof jou nog oneindig meer. Tel jou seën en die dag en nacht, hoe die minste van die hemel kan behaal. Tel jou seën en tel jou verleen, sien en onder jou God verskyn. Tel kyk wat God verdien, en jy sal verbaas wees hoe wat God jou skyn. Al die strijd die lande door, en nog niemand nodig ons terug is moed. Tel jou seën en jy staan jou by, en jou hulp en leiding na die ander sy. Tel jou seën en tel jou verleen, sien en onder jou God verskyn. Tel kyk wat God verleen, en jy sal verbaas wees hoe